Welkom by die graad 7 klas, die NW klas van Laerskool Kaap toe. Vandag gaan ons praat oor potensiële energie en kinetiese energie, daar op bladsy 104. So jy kan my volg in jou notas of jy kan my volg in jou handboek op bladsy 104 tot 109 gaan ons praat. Ok, so eerstens wat ons moet sê vir mekaar is dat potensiële energie gebergte energie is. Ok, so gebergte energie staan bekend in die wetenskap as potensiële energie. Potensiële energie kom in drie vorme voor en dit is waarna ons gaan kyk. Die soorte potensiële energie wat ons kry, nommer 1 is elastiese potensiële energie. Elastiese potensiële energie is enige energie wat in 'n rekkie voorkom. Byvoorbeeld 'n materiaal wat uitgerek kan word. 'n materiaal wat saamgepers kan word. Byvoorbeeld 'n rubberbal het elastiese potensiële energie. So gewoonlik as ek praat oor hierdie, dan dink ek aan iemand wat met 'n ketting skiet of met 'n pyl en boog wil skiet of met 'n wimmix wil skiet. Wanneer die wimmix oorgelaai word, dan druk hulle die veer saam. So dit is elastiese potensiële energie. Die tweede soort potensiële energie is posisionele potensiële energie. En dit is as gevolg van 'n voorwerp se posisie. As 'n voorwerp gelig is van die grond af, het dit 'n posisionele potensiële energie as gevolg van die posisie van die voorwerp. So dis byvoorbeeld die pennesakkie op jou tafel, die boek op jou tafel, jy wat bo op 'n stoel sit. Enige iets wat nie op die grond vlak is nie, het posisionele potensiële energie en kan afval en beweeg. Ok, so 'n klip bo op 'n berg, 'n baksteen bo op 'n gebou. So dink aan hierdie tipe van goedjies. En dan die laaste tipe potensiële energie is chemiese potensiële energie. So enige iets wat enige brandstof wat met 'n chemiese proses energie kan vrystel. Kom ons dink aan hout wat gebrand moet word of gas wat aangesteek moet word of batterye wat energie vrystel of selfs die kos wat jy eet. Kos wat ons eet, brandstof soos diesel en petrol wat as dit brand dan stel dit energie vry. So hierdie is die drie forme van potensiële energie. So elastiese potensiële energie, posisionele potensiële energie en laaste is chemiese potensiële energie. OK. So nou kyk ons na hoe energie verander. Van potensiële energie na kinetiese energie. En ons kyk ook na kinetiese energie wat bekend staan as bewegingsenergie. So, die voorbeeld wat ons gebruik is daar op bladsy 106 figuur 6A en figuur 6B wat gaan oor die mannetjie wat die bal bo op die berg het. So kom ons kyk gou na wat daar gebeur het. Nog voorbeelde in ons daaglikse lewe van kinetiese energie is 'n gewig wat van 'n tafel afval of byvoorbeeld water wat vloei in 'n pyp. Byvoorbeeld elektrisiteit wat deur 'n draad beweeg. So al hierdie tipe van goedjies is kinetiese energie. Enige voorwerp wat beweeg het kinetiese energie. OK, selfs jy wat stap. OK, so kom ons kyk verder. So kom ons kyk na hoe energie verander van in 'n stelsel. So nommer 1, 'n stelsel is 'n stel onderdele wat saamwerk om iets te bewerkstellig. Kom ons dink aan 'n fiets. Dadelik as ek dink aan 'n stelsel, dink ek aan 'n fiets, fietsentrappe, wiele, ketting, ratte. Al hierdie goeders moet saamwerk om die fiets te laat ry. So dit is 'n stelsel. So die verwysing na een as een onderdeel werk saam in 'n stelsel om 'n sekere taak te verrig. Maar as ons kyk na hoe energie verander van potensiële energie na kinetiese energie gebeur het in die volgende by die man by figuur 6A. Die man het chemiese potensiële energie omdat hy kos geëet het die oggend voordat hy na die daaglikse lewe se roetines begin het. En wat dan gebeur het, hy het hierdie chemiese potensiële energie omdat hy energie in sy liggaam het omgesit na kinetiese energie en hy stoot die bal. OK, so die bal het
as gevolg van sy posisie, omdat hy bo op 'n koppie is, het hy positionele potensiële energie. So die bal se positionele potensiële energie verander na kinetiese energie soos die bal nou rol. Nou kyk, so hierso is weer eens dieselfde voorbeeld. Chemiese potensiële energie word omgesit in kinetiese energie. Die bal het positionele potensiële energie en word omgesit in kinetiese energie. Selfde met figuur 7, die man wat besig is om die rekkie te trek. Die man het chemiese potensiële energie in sy liggaam. Hy sit hierdie chemiese potensiële energie om in kinetiese energie wanneer hy die rekkie trek. Hierdie kinetiese energie word omgesit in elastiese potensiële energie wanneer die rekkie gehou word. Omdat die rekkie gelig is van die grond af, het dit gravitasionele potensiële energie of positionele potensiële energie. En as die rekkie gelos word, dan het dit laastens kinetiese energie. So, dit is hoe ons energie verander elke dag in ons lewens, om goeders te laat weg. Okay, so kom ons kyk na vier stelsels wat ons in ons alledaagse lewe gebruik. Die eerste stelsel is 'n meganiese stelsel. As jy hoor, ons kyk by stelsels, kyk ons na die invoerenergie. So, enige stelsel waar motors, masjiene, vere, uitgerekte materiale, een meganiese, die insetenergie veroorsaak, dit is een meganiese stelsel. Een pylenboog is een meganiese stelsel. Een ketting is een meganiese stelsel. Een fiets is een meganiese stelsel. Een kar is een meganiese stelsel. So, laas maar net 'n paar voorbeeld. Dan, 'n verwarmingstelsel. Verwarmingstelsel moet nie verwar word hierso met byvoorbeeld die elektriese stoof nie. Enige iets wat met elektrisiteit werk is die elektriese stelsel. Maar 'n verwarmingstelsel sal 'n gasstoof wees of 'n gasverwarmer wees. Dit is waar die insetenergie hitte is. Ok, 'n kers, wat brand, wat besig is om te brand, of 'n braaivleisvuur, of 'n brander, of 'n gasstoof. Enige van hierdie goeders is 'n verwarmingstelsel. Selfs 'n koppie wat besig is om af te koel is 'n verwarmingstelsel. Ok, dan, 'n elektriese stelsel is enige iets wat met elektrisiteit werk. So, die invoer energie hierso is, is elektrisiteit. Dan, ek meen, 'n gloeilamp, 'n radio, 'n televisie, alles wat met elektrisiteit werk is 'n elektriese stelsel. En dan die laaste stelsel is 'n biologiese stelsel. 'N biologiese stelsel is 'n stelsel waar die insetenergie dan byvoorbeeld plante kom van plante af, plante en diere wat mekaar eet. Baie belangrik, moet nie verwar raak met 'n sonneblom wat byvoorbeeld in die son staan nie. Dit is nie 'n biologiese stelsel, maar as 'n dier besig is om gras te eet of 'n voedselketting, dit is 'n biologiese stelsel. So, dit is 'n baie goeie voorbeeld van 'n biologiese stelsel. Ok, kom ons kyk na die wet van energiebou. En hier is 'n belangrike wet, en ek het al reeds al vir jou genoem vroeg. Dit sê vir jou dat energie nie geskep kan word nie, energie kan nie vernietig word nie, maar energie kan selfs van een vorm na volgende omgeskakel word. En soos julle die voorbeelde wat ons gebruik het, elastiese potensiële energie verander na kinetiese energie, of chemiese potensiële energie verander na kinetiese energie, verander na gravitasionele potensiële energie of positionele potensiële energie, sien jy heeltyd dat daar heeltyd 'n verandering is tussen energie. Ok, so dis belangrik vir ons om dit te verstaan, dat die wet van energie behoud werk in ons alledaagse lewe. So, ons het daar invoer energie wat dan daaraan gebruik word vir meer as een byvoorbeeld uitvoerstelsel. Kom ons vat die elektriese boor, maar 'n goeie voorbeeld, elektriese boor byvoorbeeld, sy insit energie is elektrisiteit, maar sy uitsit energie is hy draai en hy maak 'n geraas. Ok, so daar leer ons al reeds dat energie verander in verskillende. So ek hoop jy het iets geleer van potensiële energie, na kinetiese energie. Die drie tipe energie is potensiële energie, verskillende stelsels wat ons kry in die wetenskap. So maak seker dat jy hierdie werk verstaan en ken.